Voel jy of jy nie tegnies vaardig genoeg is nie en of jy 'n graad nodig het om jou eie aanlyn besigheid te begin? Julle, ek onthou toe ek Maart begin het, hoe ek gevoel het toe ek pas met my aanlyn besigheid begin het. Ek was verlore, oorweldig, onseker en dit het my gevoel of gewonder, gaan ek regkom? Julle, en dit het my laat dink destyds toe ek gegaan het vir my bestuurderslisensie en daai beampte sê vir my, hoor, jy kan nou maar op die pad begin ry om te kyk of jy dit kan doen. Julle, daai gevoel wat jy kry in jou hart klop in jou keel en jou bors trek toe en alles, maar as jy tog mooi dink daaraan. Hier is iets wat niemand van jou af weg kan vat nie. Dis kennis, waardevolle kennis en jy leer 'n waardevolle lewensvaardigheid. En moenie laat jou vorige ervarings of self jou stinking thinking jou kop saboteer en jou terughou om dit te doen nie. En dit is hoekom dit die Proven Blueprint genoem word, want dit is so maklik, dit word vir jou stap vir stap verduidelik. Maar jy moet net dink aan daai opwindenheid wat lê vir jou voor as jy ja sê vir die Legacy Builder program. So as jy op 'n plek is waar jy voel jy wil 'n ekstra inkomste hê en jy wil bietjie meer bied, finansiële vryheid bied vir jou gesin of vir jouself of net vir jou kinders bietjie ja te kan sê, kom net vir my ja en ek wys vir jou hoe doen ek dit.